Thank you, Jesus. Thank you. Wat een voorrecht om so saam te wees die laatste woensdagavond van 2020. Nou, voor baie mense is het een verlichting. Dus nou so bietjie kan gaan rustig wees. Ander mense nou weer nie. Maar het is een voorrecht vanavond vir my om hierdie aand net dit in my hart, wat in my hart is en wat die Heer met my gedeel het vroeg in die morgen met u te deel en ek gaan dit aan die oordra. Maar voor ons daarby kom wil ek vir elk en vir julle sê baie dankie vir die jaar en die moeilike jaar wat julle saam met my die pad geloop het en gebid het en Heere vertrou het en opdraande, afdraande, moeilike tye en al die dinge het ons, as ek so kan sê, vastgebyt. Dus die manne wat saam in die Weermacht was, hulle weet wat betekent om vast te byt. Dat jy byt jy dwars deur, maar jy byt maar vast. Want het moet gebeur in ons. En ons loof die Heere vir sy grootheid en sy genade. Nou, vanavond wil ek elkeen allemaal groet in die mooie naam, hulle wat ons kyk en nog gaan kyk en later luister en al die dinge. Maar, dit is een baie belangrike ding wat in my hart is en ek wil vanavond het, net as ek het so kan sê, Afrikaners sê, dit van my hart afkry. Want dit is al heel tyd met my, en nou die ochend baie vroeg toe ek wakker word, toe word ek wakker met die ding in my oor, ek hoor dit tydelik. Overtake, to take over. Or take over, to overtake. En ek het dit net al gelos, ek het nou nie, ek hoor dit, ek word wakker daarmee, en ek los dit daar, en so gaan ek maar net aan. En dit was sondagochtend baie vroeg. Maandagochtend toe ek wakker word, toe word ek met diezelfde ding wakker. Take over, or overtake to take over, or take over to overtake. En ek het nou dit gelos, nie veel daaraan gedoen nie, want dit is iets wat ek net hoor, en ek, dan baie keer maak ek nota daarvan, dan los ek dit. En later in die dag, toe ek hier kom sit, en ek net so een bietjie papier nader trek, en my pen nader trek, toe vraag vir die Here, maar, as dit nou in my gees is, gee my een skrif, rondom take, to overtake, en overtake, en weet nie wat alles nie, en ek begin toe nou sommer al net so te skrap, en onmiddellik gaan my gedagtes, na Deuteronomium 28 toe. Nou, ek wil net gou rondom dit vir u baie duidelik sê, ons leven nie meer in die tyd van die Oud Testament. Is opgeskrywe vir ons as voorbeelde, maar daar is Godse woord, is een parallel van die Oud Testament, Nieuwe Testament. Godse karakter verander nooit. Ek sê Godse karakter verander nooit. God is gister, vandag, tot in alle ewigheid onveranderlik. Het is dieselfde. So sy karakter verander nie, sy woord verander nie. God is nie soos een mens wat vandag sê, dis noord en morgen sê hulle, maar die Heer het weer gesê, dis nou wie syd nie. Dit werk nie so nie. As God gesê, dis noord, dan is dit noord. Nou as ek toe vanavond vir julle moet vraag, waar is noord? Waar is noord? Ok, Jesus sê, wys een so, een wys daar, een wys daar, een wys daar, waar is noord? Jy sien, dis die enigste richting aanwijzer, wat een magnetische veld het. Want as jy een kompas oopmaak, gaan jy onmiddellik vir jou wys waar is noord. Hy gaan by syd voorby, hy gaan by wes voorby, en hy gaan by oos voorby, en hy is onmiddellik, soek hy vir noord, en hy kry hom. Dis die enigste pool met een magneetveld. Wat jy onmiddellik sal trek na die direkte en noord lê daar. Oos, wes, suid. Noord is daar. Nou, daar is een magneetveld wat my en jou richting gee, en dis die enigste magneetveld wat my en jou by die plek sal bring waar God ons wil hê. Hierdie is die enigste magneetveld wat my en jou gaan bring by die plek waar God ons wil hê. Dis die woord van God.
Dis nie jou mening nie, dit is nie jou percepties nie, jou afleidings, jou oortuiging nie, dit is die ingeplante levende woord van God, wat jou gees onmiddellik vang, en hy stig jou gees, en hy vat jou op een oorwinningsveld. Amen. Nou die Oud Testament, en dit doen nu 28, en dan kom ek lees vir u, die eerste versie sê, as jy dan wat, luister na die stem van die Heere jou God, ons onvuldig te hou al sy gebooie, wat ek jou vandag beveel, dan sal die Heere jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal, as jy luister na die stem van die Heere jou God. All these blessings will come upon you and overtake you if you pay attention to the voice of the Lord your God. Nou as jy dan sal ek, is so Oud Testamenties. As jy dan sal ek, is so Oud Testamenties. Is so contractueel. As jy dan sal ek. Weet jy, ek dank God vir 'n Nuwe Testamentiese skrif wat sê, geseend is die God en Vader wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. So there's no thing is, Here, maar as ek nou, want as ek nou nie doen nie, dan as ek vervloek. Alle vloeke is gebreek. Want die Noem 28:15 sê, as jy dit nie doen nie, sal al die vloeke jou inhaal en oor jou kom. En dis hoekom baie mense vanaand nog glo in bloedlyn vloeke. Ek dank God die dag toe ek weer gebore is, toe ek ingeënt in die bloedlyn van Jesus Christus, die bloedlyn van genade. En daar is geen bloedlyn vloeke meer in my oor van my voorgeslagte nie. Ek is nie voorvaderlike geestelike mens van al my voorvaders en oervaders en oermoeders en Nee. Ja, dit is maar in jou gene. In my gene is lewe, is oorvloed, is genesing, is vrymaking, is krag, want my gene is van bo, nie van onder nie. Nou sê hy, nou maar die woord wat hy nou hier gee, en het is maar net so, dat as jy die woord van God hoor en dit doen, sal jy voorspoedig wees. Want die woord van God bring vir jou lewe, dit is die magneetveld wat jou vat in die oorwinningsveld toe. En die oorwinning moet heel eerste hier gebeur. En deursfilter na jou gees toe, voor die oorwinning gaan smaak. Luister gou vir my, waar moet die oorwinning begin? Hier, deurfilter hart toe, voor hy kan geboorte gee, voor jy kan sien, dit wat jy geglo het in oorwinning gebeur. It is time to take over, to overtake. Don't let things overtake you to take you over. In die natuurlike lewe is dinge besig om mense in te haal en in te haal en oor hulle te kom om oorname te vat. Maar ek en u as kind van God het hier God, as ek so woord kan gebruik, gesubpoena as koninkryksmense om te heers in sy naam, want ons is 'n koninkryksgeslag wat besigheid meen met God. Baie mense van ons speel nog godsdienst. Hulle speel nog kerk. Hulle speel nog gewete. Nog 'n bietjie hier, nog 'n bietjie daar. Nee, jy moet besluit waar wil jy wees. Wil jy agter wie wil jy staan? Agter son of agter maan? Ons kinders was so 'n speletjie gespeel. Daar's nie 'n grys area nie. Everybody in this place tonight, they want to be blessed and they want to see the blessing in their purse, in their family, in their household, in everything they do. They want to see and smell the coffee. Maar dit gebeur nie. Dit gebeur nie. Hoekom nie? Waar lê die fout? Antwoord my. Wat het ek jou aangedoen? Wat 'n last het ek op jou gelê? Antwoord my, het die Here gesê. En die fout lê nie by hom nie. Waaragtig nie.
Weet jy, ek sê vir jou, it is time to take over, to take control over, om oorname te vat, om beheer te neem, om besit te neem van dit wat joune is. Lang genoeg het jy toegelaat dat die vijand oorneem en oorvat wat aan jou behoort. Kom ons gaan net na een baie eenvoudige gedeelte van die skrif. Baie eenvoudige gedeelte van die skrif. En dit is nou ongelukkig en ek is so spyt. Die Facebook ding werk toe vanaand, die al die rekenaars nou weer gaan crash daarachter. Het maak my so ongelukkig as die goed nie so. En hier sit mense vanaand wat die woord so graag wil hoor. My afgeval ons sal, maar kyk wat ons kan doen. Maar gaan dit weer oorpreek. Nou sê hy sê, en God is die laat ons mense maak, na ons beeld, en na ons gelykenis, en laat hulle, wat sê hy, en laat hulle, kan nie hoor nie, eers, hoor hy, is daar bykie klang, moet die klang bykie harder draai, ek hoor nie, wat, laat hulle wat doen, laat hulle heers oor, nou, en dan sê vers 28, en God het hulle geseën en gesê, wees vrugbaar, vermeerder, vul die aarde, onderwerp dit en heers daar oor. Nou hierdie woord heers in die Hebreeuws beteken, to take over, to reign, to bear, to make, to rule over, to overtake. So Godse hart is nog altyd dat sy geslag, sy mense, wat na sy beeld en sy gelykenis geskape is, dis ek en u, moet oorneem, in besit neem, moet heers oor, en moet in 'n plek wees, waar ons in heerskappy bly. Ongelukkig, vanavond, is dit so dat allemaal wacht vir God om iets te doen. Julle kyk, wat gaan die buite aan? En God sê, wanneer gaan julle iets doen? Baie dinge het gebeur in 1920, die onvoorspelbare, ongewone, ongewilde, ongevraagde, onvoorziene dinge, wat baie teleerstellings en seer en ongerief en ongemak, onsekerheid, vrees en twyfel ensovoort, veroorsaak het vir vele mense. Jy het nie verwag, hierdie jaar gaan so uitloop nie. Jy het nie verwag, dank die Here, ek het nie geprofiteer in 2020, hierdie jaar gaan die beste jaar van jou lewe wees nie, soos baie mense gedoen het, uit gewoonte uit nie, ek het by die Here gehoor, hierdie jaar gaan 'n wonderlike jaar, ja, miskien 'n ander wonderlike jaar, ek wonder wat gaan volgende gebeur. En hierdie onvoorspelbare, onvoorsiene, ongewone, ongewilde, ongevraagde gebeure reg rondom ons het baie uitwerking op baie mense se liggame, op hulle siele en op hulle gees. Vrees, angs, stres, depressie, siektes, hoë bloeddruk, al daai dinge as gevolg van die dinge wat hulle hoor en dinge wat hulle beleef en dinge wat hulle glo hulle gaan beleef. Weet die mense, profeteer ons om hulle self vooruit wat gaan gebeur, asof hulle weet wat gaan gebeur. Maar jy sien, God is mos 'n God van karakter. Ek sê, God is 'n God van karakter. Hy verander nooit. Sy karakter verander net nooit. Nou, iemand vraag my eendag, maar hoe kan God 'n God van liefde wees, as hy soveel mense doodgemaak het in die Ou Testament? Sê God het niemand doodgemaak. Kry dit onmiddellik uit jou denke uit. Elke keer in die Ou Testament, as sy volk en sy kinders hom ongehoorsam was, het hy 'n profeet gestuur en hulle gewaarsku en sê, dit en dit en dit gaan gebeur. En as hulle bekeer het, het God hulle geseën, en as hulle dit nie gedoen het nie, het hulle dit oor hulle self gebring.
Baie keer het hulle gegaan en God geraadpleeg, ander kere het hulle hom nie eens geraadpleeg nie. Hulle het die gode gaan raadpleeg, op die hoogtes gaan rook en offers bring vir ander gode, en as God hulle tref, as hulle, ja, maar is God se skuld dat die mense dood is. God het nie mense doodgemaak nie, mense. Tot vandag toe is hy nie 'n moordenaar nie. God is 'n God wat lewe bring. Maar as God vir my en jou sê, pas op, wees versigtig, dan hoor ons mos nie. Ons luister mos nie. Want ek weet mos wat ek doen, Christo. Ek is 'n ou kaland, ek kom lank met die Here aan. Ek kom al 'n lang pad aan. Dis jou probleem, jy kom te lank aan. Jy te familiaar geword met die woord van die Here. Hy het die mense, hy het voorskrifte gegee, waarskuwings, strategieë, opdragte. Maar die mens, as het met hom goed gaan, vergiet hy die Here. As het met hom sleg gaan, dan soek hy die Here. Ek het nou die dag vir iemand gesê, Amerika gaan nog harde spit byt. Hulle gaan nog baie hard byt, en Suid-Afrika ook. En het gaan nog te goed met ons. Ons nie God nodig nie. Almal soek geld, niemand soek God nie. Almal soek net nog, Here seën my besigheid, Here seën my besigheid, Here seën my familie, Here seën my besigheid, Here seën my, Here net, hy soek net geld, hy soek nie God nie. But seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. But people don't want to seek God, they don't want to seek the King, because he's too hard for the spirit, but the flesh knows, no, I can't, I'm tired, I can't do this. Nee, Here, ek kan nie, ek is moeg, ek kan nie, Here. Ek wil vanavond vir jou sê, as jy God nie soek nie, sal jy iewers langs die pad uitval uit die bus uit. Niemand gaan jou uitskop nie, jy gaan self net te moeg raak om aan te gaan. Want God is die enigste krag wat jou gaan dra. Die krag van sy gees. Weet jy, ek onthou, God is 'n God van karakter. Ek het die datums in my Bybel neergeskryf. Daai tyd voor ek siek geword het. Toe gee die Here vir my twee keer by twee geleenthede, terwyl ek in die nag gebid het. Gee my Job. Job 5. Nou ek is nie ou wat baie van Job hou nie, want die arme ou was altyd in die moeilikheid. So ek het hom al misgelees. Maar die Here vat my 'n paar keer na Job toe, en die laaste tyd het ek al baie van Job. En ek onthou, ek het geonderstreep, ek het die kring omgetrek en ek het datums bygeskryf twee keer. Maar die Here het my sê, in 6 benoudheid sal jou red, in 7 sal geen onheil jou tref nie. En dan gaan hy aan en sê, hy sê, in die hongertood sal ek jou red. Van die dood en die oorlog en die mag van die swaard en hy gaan aan en aan. Wanneer die tong geestel sal jy weggesteek word, en jy hoef nie bekommerd te wees vir verwoesting nie, en oor verwoesting en broodgebrek sal jy lag, en met die diere van die veld jy bevriend, met die klip is jou verbond, en dan gaan hy aan en dan sê jy, so 'n bietjie verder sê jy, en jy sal uitvind dat jou tent in vrees om jou vrede is, en as jy om jou tent rondkyk sal jy niks vermis nie, en jou kroos sal talryk wees, en al die dinge. En ek het daai skrif gelees en gelos. Toe ek sê die moeilike tyd met my eie lichaam gegaan het, ek vat die Here my terug, ek het jou belofte gegee, in 6 benoudheid sal ek jou red, in 7 sal geen onheil jou tref nie. En daai skrif het ek vasgehou. Jy sien, God gee altyd vir 'n mens, as hy weet iets kom, dan gee hy jou 'n strategie en 'n belofte, en hy gee jou 'n waarskuwing. Maar ons lees dit nie so nie. En ons is voortvarend, ons gaan goed met ons lewe soos ons wil, ons gaan aan, ons maak ons eie dinge, ons eie planne, ons eie, ons môre gaan ons so, en oormôre gaan ons so, en die Here, en dan sê Jakobus, hy sê, hoe kan jy sê, môre, julle wat nie weet wat môre gaan gebeur nie, maar as jy liever gesê het, as die Here wil, sal ons môre so en so en so. Want nou my oupa het altyd gesê, as die wil daarby is, dan sal ons so en so en so doen. So, daar is altyd, God waarskie mens altyd. Ek gaan lees in die Bybel al die beloftes en die goed, wat die Here, en ek gaan terug op wat, ek het my dagboeken nageslaan en gesien, die patroon wat God hierdie gemeente voorberei het, vir dit wat sou kom, maar niemand het geluister nie.
want het gaan ons goed, het gaan ons, waar komt COVID vandaan? Wie het ooit gedink het gaan gebeur? Wie het ooit gedink zoiets sal ons tref? Nee, Heere, het gebeur nie, want ons is dan nou die kinders, ons is dan die familie, ons is dan koningse kinders. Ek wil net vanaand vir jou sê dat die koningse kinders kry ook koud, hulle kry ook warm, hulle kry ook tandpijn, hulle raak ook honger, hulle raak ook moeg. Nie omdat hy nou een bankie dra koningse kind, beteken dit, hy word nie moeg, hy word nie honger, hy hoef nie nodig om te slaap nie. Nee, dieselfde dinge tref hom, wat my en jou tref. En ek gaan blaai so deur een klomp van my goed, sit ek hier, vat tyd om het te doen, want iets dryf my om het te doen. En ek onthou die dag, 3 keer, wat ek vir die gemeente gesê, die Heere sê, kom uit julle skuld uit. Moet nie skuld maak nie. En ek kan die datums vir jou gee, wat ek het gepreek het. En dan het, sal jy, hierdie sal jy nie vergeet nie, jy sal aan my kan vereenselwig, wat die Heere vir die huis gesê het, kyk na my huis eerste, dan sal ek na jou huis kyk. Wie onthou dit nog? Het God verander? Het hy sy woord verander? Wie van u onthou wat die Heere vir my en vir jou gesê het, saai jouself uit jou situasie uit. Hoekom het die Heere dit gesê? Hy het geweet, dat gaan een moeilike tyd finansieel vir mense kom. En net saad bring een oes voort. Hoeveel keer het die Heere vir my en vir hierdie gemeente gesê, spreek lewe. Dood en lewe in die mag van jou tong. Jy profeteer, jou lewe volg jou tong. Wie onthou dit? Ek onthou in februari 2020 sit ek in een vergadering van so 22 leiers daar in Peru in die boofvertrek. En as die pastoor Legrantie wat daar preek, en hy gee die Heere, die morgen gee hy die skrif, en ek die skrif het ek vir die mense gegee, Job 22, 28, You will decide a thing and decree it, it will be established for you, and the light of my favor will shine upon your ways. Wie die skrif, gaan sit in my gees vas, soos iets wat jy in iemand, gaan, wie van julle onthou, in die oud daad hulle, so het julle so eister gehad met een see op, of een die op, en my beeste het ek gemerk met een see. Asof God die skrif so in my gees in brand merk. Om net een maand later te hoor, dis COVID-19. En alles word toegemaak, level 5. En die eerste skrif wat in my toe terugkom is, Job 22, 28. Die Afrikaans, jy besluit iets, besluit jy en beveel jy iets, dan kom het tot stand, en oor jou wees skyn 'n lig. Mense, God berei een mens altyd voor vir iets wat kom. Maar ons is partykeer so blind en verblind, deur omstandighede, en so besig met ons eie lewe, dat ons nie hoor wat God sê nie. Ek moes maar gaan buig en sê, Here, maar ek het nie gemis, want ek was te besig om besig te wees. U sien, ek wil vanavond vir u sê, dat in die omvang van tyd van maart, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober, tot nou toe, is mense sy levens en hulle spraak aangetas. Is besmet, beïnvloed, vermeteld, beskuldigend, bevraagteken God. Hoekom, Here? Waarom, Here? Wat het my en u spraak aangetas? Jy sien, ek kan vanavond ongelukkig nie daarvan wegbeweeg nie, maar die kerkse spraak klink net soos die wereldsin.
En jy hoef nie amen te sê, dit is so. Wat die wereld sê, sê die kerk. Wat die kerk sê, sê die wereld. Almal se denken en se spraak is net gesetel in en een vermelding van een oorleveringsstryd. Min van Godse mense het toch een suiwer woord van oorwinning. As ek so luister na die gesprekke en die uitsprake van Godse mense, en ek praat in die algemeen, ek klink het krachteloos, sonder hoop, vreesachtig, sonder durf, sonder ywer. Nou, as die kinders van God hopeloos is, hoe moet die wereld nie wees nie? Waar moet hulle hoop vandaan kry, as Godse mense hopeloos is? En nou gaan ek vanavond vir u sê, die grootste valse profeet, wie is dit? Sê my. Die wereld slaap nie. Hulle is besig nou by die oomblik, is hulle besig met planne. Media is die grootste profeet wat mense besmet en besoedel. Gaan kyk die televisie, daar is die een goeie, brokkie goeie nuus nie. Dis moord, dis korruptie, dis siekte, dis dood, dis ellende, dis droogte, is al wat jy heel dag wie gebombardeer word, en dan wil ek nie eers van die sociale media van praat, wat mense een slaaf van geword het nie. Hulle gaan slaap met die media en staan op met die media. En die ou daar het ons gaan slaap voor ons, en nie gaan slaap voor ons gebid het nie, en staan op om te bid en Bybel te lees. En die vijand het reg gekry om ons vast te vang en toe te spin in een kolk van media, sê, YouTube, videoclips, YouTube-clips, Instagram, Twitter, weet nie wat alles nie. En hulle stuur vir mekaar die boodskappe aan en alles gaan oor COVID-19, oor Biden en Trump en al die dinge. Mense, wanneer gaan ons weer besmet raak met Godse woord, Godse waarheid, Godse krag en Godse heerlikheid? Ek kan maar net kanale spring. Gisteraand bijvoorbeeld, noem iemand vir my, Afrikaanse Nuus 144, hierdie vrou wat so gesing het, wat dood is, Des Don, ja, die ene, Afrikaanse Nuus sê, sy is dood aan COVID-19, ander kanale sê, sy is related to COVID. Verstaan nie die verwarring wat hy is? Wie die verwarrele mense? Maar die media moet sê. Iemand in die gemeente is dood aan longontsteking wat hy gekry het, omdat hy nat gereen het. Hy is in COVID dood. Nog een merkie. Nog een een. Nog een een. Niemand gaan mee dood aan hartaanval en beroertes en kanker en daar. Nee, alles is nou net om die vrees op te sweep, om mense in een hokkie vast te maak en allemaal sit en baie mense die meeste sit in vrees van, ek sê nou maar net, sê nou maar net en sê nou maar net. Sê nou maar net, God is goed vir jou. Sê nou maar net vanavond, God is jou bewaarder en hy slimmer of slaap nie. Jy sien, ek het een dag by drie gelentere, het ek hierdie skrif vir julle gepreek in Jeremia 33 vers 6, ek laat vir die stad geneesing en gezond maak en tot stand kom, en sal hulle gezond maak en aan hulle openbaar een oorvloed van duursame vrede. Onthou jy dit nog?
sal hulle lot verander, ek sal hulle bou, ek sal hulle reinig van hulle ongeregtigheid, en ek sal hulle vergewe van al hulle ongeregtigheid wat hulle gedoen het. Weet jy wat die verskil tussen sonde en ongeregtigheid? Sonde is iets wat jy doen, en jy is altyd bewus dat het sonde is nie. Maar ongeregtigheid is wat jy doen, jy weet het verkeerd, maar jy hou die ander mee. Maar die Heere sê, ek sal hulle ongeregtighede, ek sal hulle reinig daarvan, en ek sal hulle vergewe van al hulle ongeregtigheid en hulle sondes. Jy sê, daar is hoop vir jou en my. Ek sê, daar is hoop vir jou en vir my. Wie is die hoop? Christus in ons is die hoop. Maandag, morgen toe, mag ek my Bybel oop. En ek begin lees. Hy sê, want so sê die Here van Israel, in terugkeer en rus lê jou heil. In stil wees en vertroue bestaan julle krag, maar julle wou nie. Hier is die strategie. Hier is die oplossing. Hier is die antwoord. In terugkeer en rus. Waaraan rus ek? In die oorwinnende woord van God in my lewe. Oor elke profesie en belofte in my lewe. Hy sê, in terugkeer en rus, lê julle heil, lê julle redding. In stil wees en vertroue bestaan julle kracht. Nie in baie praat nie, in stil wees en vertroue. Want baie mense maak hulle vertroue in God dood met hulle eie mond. Ja, maar die dokter het gesê, ja, maar die wêreld gesondheidsorde het gesê, ja, maar die minister het gesê, ja, maar die, ek wil vandaan vir u sê, ek vrees die genade van God, nie COVID of niks nie, ek vrees God. Maar ek respecteer die siening en mening van mense, maar ek hoef nie met jou saam te stem. Wat is het vandaan wat ek en u as kind van God moet doen? Mense, 2020 is amper op sy einde, moenie vrese, stress, angst en benauwdheid en gister saamsleep in volgende jaar in nie. Moet het nie doen nie. In stil wees en rus, in terugkeer en rus, lê jou redding, jou heil. In stil wees en vertroue, bestaan jou krag. Bestaan my krag. Keer terug en rus in die Here. Rus in sy beloftes. Rus in die afgehandelde werk aan die kruis. Wees stil en bly vertrou dat God is. Dis tyd om ag te slaan op God se woord. Luister en dien, luister en doen. Staan op God se woord, maak jou verklarings elke dag van die môre in geloof en moenie ophou nie. Elke môre bid ek hierdie ding. Lord today, Lord you I will decide and decree a thing and it will be established for me and the light of God's favor will shine upon my ways. Lord today I declare that I declare unexpected blessings is coming my way. I'm going from barely enough to a place of more than enough by the grace of God. God will open up supernatural doors for me that no one can shut. It is time. En dan sê ek 'n klomp goed hierby wat ek verklaar elke dag, want dit is die woord van God. Jy sal 'n ding besluit en verklaar en dit sal so wees. Moenie saampraat met die gepeupel nie. Moenie saampraat met wat die wêreld sê nie. God is vanaand jou enigste hoop. Hou aan, moet nie net 2 keer, 3 keer nie, hou aan, moet slaan, iewers breek die rots. Psalm 119 vers 89, O Lord, forever your word is settled in the heavens, it stands firm and unchangeable. Forever, O Lord, your word is settled in heaven.
There's no shadow of turning. It is unchanging, Lord. It's unchangeable. And it stands firm on the rock, Jesus Christ, because He is the Word. Kom ek sê jou gou. Ons, wie? Ons het wat? 'N profetiese woord wat baie vas is. Moenie hier uitstap en in jou motor klim en as jy huis toe dink jy wat gaan môre gebeur? Hoeveel ure moet ek en hoeveel dit en hoeveel gaan kliënte en hoeveel moenie. As die gedagte kom, begin jubel en juig in die God van jou huil. Hy maak deure oop. Hy praat met die regte mense aangaande jou. Ons het 'n profetiese woord wat baie vas is. Waarom ons tog moet ag gee soos 'n lamp in 'n donker plek skyn totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. En julle moet dit weet dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitleg nie. Want is nooit deur 'n mens voortgebring nie. Maar heilige mense deur die Gees van God gedrywe het gespreek. Wie van julle wat vanaand is hier te belofte van die Here, kan ek gou sien? Wanneer laat jy God herinner aan sy belofte? Jy weet jy, as ek nou vir jou sê, wanneer dan nou, later aan, klink dit vir jou soos 'n platvasak, wanneer dan nou? Here, wanneer dan nou? Jy het nou gesê. Nee broer, ek praat met die Here so nie. Ek sê Vader, ek nou ek en u, ek wil hierdie saakie weer vanoggend voor u bring. Onthou jy daai dag wat u dit vir my gesê het? Ek het net voor gevra en u het my gegee. U se waarmaker van die woord is tyd. Dit klink baie anders as ek meen besigheid met die Here. Ek is nie daar om te wishy-washy nie. Ek staan op God se woord wat hy vir my gegee het, vir my huis, vir myself, vir my vrou, vir my kinders en vir alles wat ons saam gaan. Ek herinner vir hierdie gemeente of hierdie dorp, ek sê Here, U het gegee. Ek het nie gevra nie. U het vir my gebring deur so en so en so daai dag. Ek onthou die profesie wie het gebring. Ek onthou dit. Here, as daai man dan gegee in en in 'n gebeente het hy nonsens gepraat. Julle wat God herinner sy beloftes, moenie rus nie. Weet jy, daar's mense wat sê, daar's 3000 beloftes in die woord, en dan sê party mense 7000. Nou tussen 3 en 7 is daar genoeg vir my. Ek sê tussen 3000 of 7000 is daar genoeg vir my en vir jou. Want hoeveel beloftes daar ook al mag wees, in Christus is daar almal ja, en almal amen, deur ons tot eer van God. Kom ons gaan kyk gou 'n paar goedjies wat die skrif vir my en jou sê. Ek praat nou met julle. En julle, ek praat met julle. Die Bybel sê ek is tot alles in staat. Hallo? Ek is tot word net sommige dinge nie. Deur Christus wat my die krag gee. Jy is meer as 'n oorwinnaar. Nie meer as 'n tovenaar nie. Meer as 'n oorwinnaar. O Here, Here, ek kan nie sien Here, dit gaan maar sleg hierdie maand, Here. Here, het jy nie gesien Here? Nee, ek het nie gesien nie, ek het bietjie my oë toegemaak. Hierdie woord sê niks. Niks wat ek en jy doen gaan voor God se oë verby nie. Jy's ingeënt in die ware wynstok. Jy's uitverkies voor die grondlegging van die wêreld. Jy's gehelp, jy's gehoor. In die dag van heil het ek jou gehoor. In die dag van welbehae het ek jou gehelp. Nou is die dag van welbehae, nou is die dag van heil. Jy's dier gekoop. Jy's die tempel van God.
Jy behoort aan hom. Jy is gekroon met eer en heerlijkheid. Jy is by jou naam geroep. Jy is sy geslag. Jy is sy familie. Jy is sy bloedlijn. Jy is die volheid van God in hom. Jy is 'n koning en 'n priester. Jy is 'n koninkrykswese. Dan kom die media en sê vir jou, pas op, as hulle nou die ding in jou neus indruk, iewers tussen jou neus en jou verstand, daar is so'n plekkie, waar daar op die ding is, daar die dingetjie, dan gaan hy in, dan gaan hy jou, hier binnen in jou gaan goed insit, en dan gaan hy van jou een zombie maak. Mense, as jy Godse eiendom is, geen pes en geen plaag sal vat, wat nie moet vat nie. Christo, as hulle jou inspuit, as hulle my inspuit, ek vat hom, Boeta, vat hom, afvat hy. Maar hy gaan niks aan my doen nie, want ek is Godse kind. O nee, as jy dit nou vat, is die merk van die dier. Waar kom jy in die nonsens? Wat is die media vol, Boetie? Hulle stuur die goed so een vir die ander aan, dit is nou die eindtyd. Waar kom jy aan die goed? Ek is jammer, kerk, ons moet by 'n plek kom waar ons besef wie is ons in Christus en wie is Christus in ons. Daar sal net 3-4 ouens oortuig word nie. Die hele kerk sal weet, die swaankies kerre swerm weet, dis winter, ons moet trek. So sal die kinders van God allemaal weet, dis nou tyd om gereed te wees. Nie net sekere ouens wat jou wil bang maak, wat goed het in die ooste. Sê vir my, waarvan Handelinge, tot en met Openbaring, is daar enig iets wat vir jou sê, kyk na die ooste. Die 4 evangelies was vir die jode, wat hom gekruisig het, niks met my en jou te doen nie. Kom aan, bring my skrif van Handelinge, tot en met Openbaring, en ek weet nog iets van Openbaring. As dit die Openbaring van Jesus is nie, is dit die Openbaring nie. Hoor julle my? Revelation, if it's not an apocalypse, or an opening of the box of something that already exists, if it's not about Jesus Christ, it's not a revelation. Ek is ernstig vanaand met myself en met hierdie gemeente. Dis die einde van die jaar. Ons kan nie hierdie jaar insleep in volgende jaar in nie. We need to decide. I'm going to step out of the old and step into the truth. And Jesus Christ is the way, the life and the truth. Jy weet, hierdie selfe Jesus sê, ek sal jou nooit begewe, jou nooit verlaat nie. Ek is vir jou een helper. Ek is jou rots, ek is jou vrede, ek is jou banier, ek is jou voor en achterhoede. Ek is bewus van die haar op jou hoof, ek die grond jou gedagte, ek toets jou niere, ek rig jou voetstappe. Hoekom sal ek en u dan vanaand hartkloppings kry oor goed wat daar buite gebeur? Ek en u is die lig van die lewe, sout van die aarde. Gestuur deur God om te skyn, dat die mense daar buite sien, aan ons werke, en God daardeur verheerlik sal word. Dis wat vir ons geroep is. Dis wat ons vanaand, 'n mond wat spreek, van die lewe van God in ons. 'N woord van bemoediging, 'n woord van hoop, daar is hoop vir Suid-Afrika, daar is hoop vir die wêreld. Weet jy, waar begin die hoop? Binne in jou mond, en binne in my mond. Ek wil jou vanavond bemoedig. Daar is baie aanslaa, daar is baie aanvechtinge, maar as die storm in jou ingekom het, is daar moeilikheid. Maar hoor vanavond wat ek vir jou sê, God is
Hij sê, ek is wat ek is. En ek is die groot ek is. En God is nog die machtige God. Die krachtige ek is. Die ware ek is. Wat wakker is oor sy woord. Moenie vanaan toelaat dat die vijand jou vastbind nie. Moenie toelaat dat media jou verder besoedel nie. Sit af die gemos. Maak jou Bijbel op. Sê, Here, hier is die woord. Die woord is een lamp vir my voet, een lig op my pad. Here, my besigheid sal nie ondergaan nie. Here, my familie sal nie sink nie. Here, my kinders sal nie verlore gaan nie. Here, my huis sal uitstyg, omdat God koning van ons huis is. Here, my mond sal vertel van die grootheid en die almag van die Here. Dan wil ek vanaand voor julle staan en vir julle verklaar, tot hiertoe het God ons gehelp. Tot hiertoe het die Here ons gehelp. En hy sal ons nie vanaand alleen trek en sê, ek is nou moeg vir julle nie. Sal die wat na my toe kom, nooit uitwerk nie. Ek sal nooit meer rug op my eer draai nie. Ek is te lief vir jou, ek het vir jou prijs betaal. Met al jou merke en houwe, en brandmerke en skaars en wat alles, bly jy nog myne. Want ek het jou gesalf met vreugde olie. Kom kerk, kom gemeente, kom ons sluit die jaar af, die midweek, en ons sê, Here, daar is hoop. Here, daar is hoop, Here. En Here, die hoop in my sal nie beskaam nie, want my hoop is nie in myself nie, my hoop is in Christus. My hoop is in God. Daarom sal ons oorwin. Hoor jy my, daarom sal ons oorwin. Daarom sal ons oorwin, omdat ons hoop in hom is, op hom is en op hom alleen. Ek stoei met myself. Ek raak soms moeilik vir myself. As ek nie genoeg vir mense kan sê, kom ons bly positief. Kom ons bly glo, bly hoop, daar is hoop in die Here. Gemeente van Hermanus, hoor vanaand, jy sal nie sink nie. Jy sal nie ondergaan nie. Maar dan moet jy jou mond in lijn kry met Godse woord. Dan moet jy jou hart in lijn kry met Godse woord. Want wat hy gespreek het, staan vir ewig vas. Laat ons vashou aan die belydenis van ons hoop, want hy wat het beloof het, is getrou. Hy doen wat hy sê. Kom kerk, kom gemeente, ek wil jou vanaand aanmoedig. Het baie houwe gevat, het baie stampe gekry, baie skrape miskien vanaan, in jou siel, in jou gees, in jou gemoed, maar God gee balsam, die balsam van Gilead, wat jou wonde heel maak, en as alles onder jou pad gee, bly hy jou rots, dan gee hy engele aangaande jou bevel, om jou op die hande te dra, dat jy nie sal val nie, en jou voet in geen klip sal stamp nie, kom ons staan. Dankie Jezus, dankie Jezus, dankie Vader, dat U nog ons God en Vader is. Net waar jy is, kom ons sê net oomblik dankie vir die Here. Kom maar, net waar jy is, sê net dankie vir die Here. Hy het jou gedra, hy het jou besigheid gedra, hy het jou huis gedra, hy het jou guns gegee, hy het jou DNA saamgestel, hy het jou geroep om te wandel in sy heerlijkheid. Ons sien elke mens wat vanavond na die uitsending gekyk het, mag die Here julle seën in die jaar wat voorlê. Blessings, een geseënde kersttyd, en wees rustig en seën van die liefde van die Here vir julle. Amen.